Môre geliefde, welkom aan die begin van nog 'n week. Die woord van vandag is glo. En dan juist die gedagte van leef deur te glo. Ons teks vanoggend lees ons wat Paulus vir ons in Filippense 4 skryf. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Ons het gister hierna verwys, die teenoorgestelde van geloof is vrees. En vrees het een geweldige eienskap. Hy verdeel ons sodat ons nie helder kan dink nie. En daarom vanoggend se boodskap, moet ons leef deur te glo en nie deur te sien nie. Gaan lees 2 Korintiërs 5 vers 7. Ons moet nie besorg wees oor môre nie, want Jesus sê môre het genoeg van sy eie bekommernis. Ons moet God se woord letterlik begin glo. Lukas 12 vers 22 sê die Here Jesus, daarom sê ek vir julle, moenie julle oor alledaagse lewe bekommer, of julle genoeg kos het om te eet en klere om te dra nie. Ek glo vanmôre, geliefde, dat God dit ook van my en jou vanoggend kom vra. Dis so duidelik dat God vir sy hele skepping sorg. Gaan kyk net weer en hoe waar is dit dat die lelies van die veld mooier is as Salomo in al sy heerlikheid. En Salomo was so bekend en so mooi aangetrek, so goed georganiseerd, so bekwaam, dat mense reg oor die wêreld heen gereis het om hom te ontmoet. Maar Jesus, sê Salomo, in al sy heerlikheid, was hy so mooi gekleed soos die lelies van die veld nie. En dan kom herinner die Here vir my en jou vanmôre vanoggend, dat hy ook sorg vir die voëls in die lug. Hy wat ons so oneindig liefhet, hoeveel te meer sal hy nie vir my en vir jou sorg nie. En dan is die opdrag vanoggend, kom ek en jy wees tevrede met wat ons het. Kom ons hou op om ons te bekommer oor wat ook al jou vandag bekommer. Kom leef deur te glo dat ons Hemelse Vader voorsien en sorg. Bely vanmôre ook jou geloof saam met my. Ek glo. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here. Ons Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is uit die Maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is. En ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. En wat opgevaar het na die hemel. En sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergifnis van sondes. Ons te vrees. En 'n ewige lewe. Amen. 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 Here Jesus, maak my ook tevrede met wat ek het, sonder om oor iets bekommerd te wees. Leer my leef in die geloof dat U sal voorsien. Amen. Mag jy saam met my 'n wonderlike dag hê.